Kom ons begin vanavond met die woorde van Jeremia 10. Die Heere is waarlik God. Hy is een levende God, die levende God, en een eeuwige koning. Broers en sisters in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede vir u, van God die Vader en Christus Jezus onze Heere, deur die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing Psalm 91, ons besing die grootheid van die Heere, vooral in vers 1, en sy liefde vooral in vers 7. Ons gaan nou vers 1 sing, en dan bid ons saam, en sonder dat ek het dan weer aankondig, direct na die gebed, vers 7. Vers 1 begin met die woorde, God heers as hoogste Heer. Psalm 97 vers 1 nou, vers 7 na die gebed. Heere, onze God, ons aanbid U wat groot is. U wat op die troon sit, die troon van U koninkryk. U wat omring is deur die menigte van U dienaars, die engele. U wat daar in die hemel ook waak oor die siele van U kinders wat klaar is met die aardse lewe. U wat die begin en die einde is, die skepper en die instandhouder en die voleinder van alles. Ons aanbid U. Ons aanbid U saam met mense oor die hele wêreld, tot by die verste strande toe. Is daar die wat U ken, en wat die knie voor U buig. En ons eer U. U is die lewende God. U is die enigste God, die ware God. U is die ewige koning. En ons dankie dat ons vanaand kan by mekaar wees as U kinders. Ons vra dat U sal luister na ons lied en ons gebed, dat U die gedagtes van ons harte ook sal hoor, ons versigtinge, ons dankbaarheid en lof, wat partykeer te groot is vir woorde. Ons vra dat U die verootmoediging in ons binneste sal sien oor al die sondes wat ons nog steeds doen. Die wat ons van weet, die wat ons nie van weet nie, die wat ons persoonlik doen, maar ook die wat ons doen as deel van gesinne en families en kerke en volke en state en 'n mensdom. Ons kan ons nie losmaak van al die verkeerde wat gedoen word nie. En ons vra dat U, wat die seer daaroor in ons harte sal sien, ons ook sal vertroos met die vergewing van ons sondes en met die genesing van ons hart. Maar praat ook vanavond met ons deur U woord. U woord is een levende woord. U woord het betekenis vir alle tye, vir alle jare, vir alle omstandighede. Praat met ons in die tyd en omstandighede waarin ons ook leef. En laat U woord opnuut vir ons ook betekenis kry vanavond. Laat U woord by ons bly, ook as ons uit mekaar gaan, ook as ons in die week weer ons dagtake gaan doen, wat het ook al mag wees. Dink aan elke kind van U, elke lidmaat van hierdie gemeente, dink aan elke diaken, elke ouderling, seun vir Dominee Gert, en elke broer en suster, wat ook met die gawes wat U vir hulle gegee het in die gemeente dien,
Maak hulle werk effektief. Laat die opbou van u kerk dien en help. Here, ons bid ook dat u vir hierdie land sal sorg in alle opsigte. Vooral ook dat u in hierdie somertyd reën sal gee oral waar het nodig is. Verhoor ons gebed en doen alles wat die eer van u naam sal bevorder en wat u koningskap in hierdie wêreld sal uitbrei en sal verdiep waar dit alreeds gevestig is. Doen dit om Christus ontwil. Amen. Ons luister na die Here se woord. Vanaand na dit wat die Heilige Gees deur Lukas laat opteken het in hoofstuk 17. Ons lees van vers 20 tot aan die einde van die hoofstuk. By 'n vorige geleentheid het ek gesê, broers en susters, as die Here wil van die Sondagaande wat ek hierdie jaar hier mag preek, sal ek graag uit die woord uit saam met u wil fokus op gedeeltes wat gaan oor die koninkryk van God. Ons leef in 'n jaar waarin die wêreldpolitiek en die landse politiek die aardse koninkryke ons gedagtes baie kan vasvat. Maar dan is dit baie goed vir ons om spesiaal te fokus op die ewige koninkryk, die een wat nooit tot niks sal gaan nie, die koninkryk van God. So ons gaan vanaand ook aandag gee aan 'n uitspraak van die Here Jesus daaroor. Ons lees van vers 20 af Lukas 17. En toe hy, Jesus, deur die Fariseërs gevra is wanneer die koninkryk van God sal kom, het hy hulle geantwoord en gesê, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie. En hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. En hy sê vir sy disippels, daar sal daar kom wanneer julle sal begeer om een van die dae van die seun van die mens te sien, en julle sal dit nie sien nie. En hulle sal vir julle sê, kyk hier of kyk daar. Moenie gaan nie en moenie agterna loop nie. Want soos die weerlig wat van die een kant onder die hemel blits en tot by die ander kant onder die hemel skyn, so sal die seun van die mens ook in sy dag wees. Maar eers moet hy baie ly en deur hierdie geslag verwerp word. En soos dit gebeur het in die dae van Noag, so sal dit ook wees in die dae van die seun van die mens. Hulle het geëet en gedrink, hulle het getrou is in die en is in die huwelik gegee, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het en die sonvloed gekom en almal vernietig het. Net soos dit ook gebeur het in die dae van Lot. Hulle het geëet en gedrink, gekoop en verkoop, hulle het geplant en gebou, maar op die dag toe Lot van Sodom uitgaan, het vuur en swaal van die hemel af gereën en almal vernietig. Net so sal dit wees in die dag wanneer die seun van die mens geopenbaar word. En daardie dag moet hy wat op die dak sal wees, terwyl sy huisraad in die huis is, nie afkom om het weg te neem nie. En so ook moet hy wat op die land sal wees, nie omdraai na wat agter is nie. Dink aan die vrou van Lot, elkeen wat probeer om sy lewe te red, sal dit verloor, en elkeen wat dit verloor, sal dit behou. Ek sê vir julle, in daardie nag sal daar twee op die bed, op een bed wees, die een sal aangeneem en die ander verlaat word. Twee vroue sal saam maal, die een sal aangeneem en die ander verlaat word.
Twee sal op die land wees. Die een sal aangeneem en die ander verlaat word. En hulle antwoord en sê vir hom, waar, Here? En hy sê vir hulle, waar die liggaam lê, daar sal die aasvoël saamkom. In die preek gaan ons dan nou besondere aandag gee aan verse 20 en 21. En toe hy deur die fariseërs gevra is, wanneer die koninkryk van God sal kom, het hy hulle geantwoord en gesê, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie, en hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. Die koninkryk van God is binne in julle. Broers en susters en kinders in die Here, dis nogal een van die aantuigings wat ongelowige mense deesdae na Christene se kant toe sal slinger. Hulle sal sê, lyk het miskien vir julle of hierdie wêreld deur 'n goeie God regeer word. Kyk net al die booshede wat daar is en kyk net hoe word dit al hoe meer en al hoe erger. Waar sien jy enige teken van 'n goeie hemelse koning wat hier op aarde regeer? Wat sal jy daarop antwoord? Daar is eintlik heel wat te antwoord daarop, broers en susters, want hierdie soort aantuigings verraai baie onkunde oor God en oor sy regering van hierdie wêreld. Maar een van die antwoorde daarop is dit wat in ons teksvers geleer word. Dat die koninkryk van God in die eerste plek nie kom met allerhande sigbare tekens wat jy in hierdie wêreld moet soek nie, maar dat dit in die binneste van mense gesoek moet word. En dis wat vanaand vir u gepreek word. Die Here regeer in die eerste plek in ons, binne in ons. Kom ons gaan dit na deur eers te kyk na die vraag oor die koninkryk van die hemel wat vir Jesus gevra was. En dan in die tweede plek weer te kyk na sy antwoord daarop. In die eerste plek dan die vraag. Die vraag wat die fariseërs hier vir die Here Jesus gevra het, wanneer sal die koninkryk van die hemel kom, was nie heeltemal uit die bloute uit gewees nie. Daar was in daardie tyd 'n baie sterk verwagting by die Jode dat die koninkryk van die hemel een of ander tyd gaan kom en hulle het ook verwag dat dit gaan gebeur wanneer die koning van hierdie koninkryk na hulle toe kom. Natuurlik is hierdie verwagting wat daar by hulle was gestimuleer deur van die beloftes wat die Here in die Ou Testament vir Israel gemaak het oor hierdie Messias koning wat gaan kom en oor die wonderlike wêreld wat hy gaan laat aanbreek, die Messiaanse ryk. Onthou jy van hierdie profesie? Onthou jy byvoorbeeld die profeet Jesaja se profesie oor die kind wat vir die volk gebore sou word? Op wie se skouers die heerskappy sou wees, met ander woorde, hy sal die koning wees, en wie se name sou wees, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, en lees ons net in die volgende vers dan, wie se heerskappy sou uitbrei, wat vir altyd vrede en voorspoed sou bring, wat op die troon van Dawid sou sit en oor sy koninkryk sou regeer, en wat hierdie koninkryk vir altyd in stand sal hou, deur reg en regverdigheid. En onthou jy van die profeet Sagaria, wat vir die volk gesê het, verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig, o dogter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou toe, regverdig en 'n oorwinnaar is hy. En nou in hierdie tyd, nou kom Jesus se voorloper, Johannes die Doper, en Jesus self, en Jesus se disippels, en hulle gaan oral rond en hulle preek, die koninkryk van die hemel het naby gekom. So verstaan jy hierdie vraag van die fariseërs, wanneer gaan hierdie koninkryk kom? Was nie heeltemal uit die bloute uit nie. Maar broer en suster, nou was hulle vraag ook nie heeltemal skoon van verkeerde veronderstellings nie. Want ons weet ook dat hierdie koninkryk van die hemel wat God beloof het, was met allerhande veronderstellings verwag. Party mense het dit heeltemal suiwer verwag, gelowig, opreg, in lyn met dit wat in die Ou Testament gestaan het oor hierdie koning en sy koninkryk wat gaan kom. Maar ander mense was byvoorbeeld onseker oor hierdie koninkryk, lees jy in die Nuwe Testament. Party het selfs verkeerde sienings daaroor gehad, byvoorbeeld die siening dat die koning en die koninkryk gaan net wees vir die fisiese volk Israel, en hierdie koning gaan hoofsaaklik kom met die doel om die fisiese Israel van die Romeine wat hulle oorheers het in daardie tyd te verlos. En nou is dit baie duidelik uit die Here Jesus se antwoord aan die fariseërs se vraag, dat hulle vraag ook nie sonder veronderstellings was nie.
Bij hulle was daar die verwachting geweest dat hierdie koninkryk wat kom, gaan met duidelik sigbare tekens kom. Buitengewone skouspelagtige gebeurtenisse in die natuur of in die menselijke samenleving. En hulle vraag is nou, so lei ons af uit die antwoord van die Here Jesus, wanneer gaan hierdie buitengewone dinge nou begin gebeur? En die koninkryk van God so kom. Dis die vraag. Nou Jesus se antwoord in die tweede plek. En dis opvallend dat Jesus se antwoord dadelijk by hierdie verkeerde verwagting begin. Hulle verwagting dat die koninkryk nou dadelijk met duidelik sigbare tekens moet kom. En die Here Jesus sê dadelijk vir hulle, die koninkryk gaan nie kom met sulke sigbare tekens nie. Die koms van hierdie koninkryk gaan jy nie waarneem soos wat hulle verwag het om het waar te neem nie. God het het goed gedink om die feit dat sy koninkryk, dat sy koningskap op een besondere manier in hierdie wereld ingekom het. God het het goed gedink om hierdie feit nie met sulke sigbare tekens en skouspelagtige wonders, wat vir sensasiebehepte mense aantrekkelijk sal wees, bekend te maak. As God sy koninkryk in hierdie wereld inkom, so sê die Here Jesus hier, dan oefen hy sy koningskap in die eerste plek binne in mense uit. Die koninkryk van God, sê hy, is binne in julle. So terloops, broers en susters, die woord wat die Here Jesus hier gebruik, en wat nou in hierdie vertaling met binne in julle vertaal word, kan ook vertaal word met by julle, die koninkryk van God is by julle, of in julle midde, die koninkryk van God is in julle midde, party bybelvertaling gee dit dan ook so weer, en dit maak ook sin, broers en susters, want dan wys Jesus se antwoord hulle daarop, terwyl hulle allerhande skouspelagtige tekens daar buite en daar bo soek, kyk hulle mis wat daar tussen hulle gebeur. Die koning van die koninkryk van die hemel staan daar tussen hulle. Hy praat met hulle, hy doen sy wonderwerke tussen hulle. So terwyl hulle tekens soek, is God se koningskap klaar op 'n baie spesiale manier by hulle. In hulle midde. Maar die eerste en die basiese betekenis van die woord wat die Here Jesus hier gebruik, is binne-in julle. Soos wat die meeste bybelvertalings dit dan ook weergee. Die probleem wat party mense het met hierdie vertaling van Jesus se woorde, dat die koninkryk binne-in julle is, het natuurlik te doen met die feit dat die Here Jesus, dat God nie in die harte van die fariseërs, soos ons hulle ken uit die Bybel, uitgeregeer het nie. Hulle was in die algemeen vyandig teenoor die Here Jesus. Maar nou broer en suster, mens kan, jy kan mos nie sê, dat God nie dalk al besig was, om van hierdie fariseërs se harte voor te berei, vir die dag, wanneer sy verlossende genade in hulle lewe volledig sou inbreek nie. En in elk geval verwys die Here Jesus se antwoord nie noodwendig net na die fariseërs nie, maar ook na ander mense wat by hierdie gesprek teenwoordig was. En as jy sy antwoord lees, dan klink het asof hy eintlik met mense in die algemeen praat. So wat hy in sy antwoord wil sê, is nie in watter mense is God nou besig om te werk nie, maar hy wil die punt maak, dat jy God se regeerwerk in die eerste plek nie moet soek in tekens en wonders daar buiten nie, maar in dit wat God binne in die harte van mense doen. Want dis natuurlik waarna die Here Jesus verwys as hy praat van God se koninkryk of God se koningskap is binne in mense. Hy verwys na dit wat hy as koning deur sy Heilige Gees binne in mense bewerk. Dinge soos weergeboorte, geloof, berou oor die sondes, die wil om aan God gehoorsaam te wees, die krag om gelowig te bly tot die einde van jou lewe toe. Hy verwys daarna. En hy verwys na die vrug van die Heilige Gees, wat die Gees bewerk in die harte van mense, mense wie se sondes vergewe is, omdat die Here Jesus daarvoor sou gaan boet het aan die kruis. En mense wat deur hulle geloof in hom die ware lewe gekry het, omdat hy vir hulle die ware lewe bewerk het, onder andere, toe hy uit die doodheid opgestaan het vir hulle. Hy verwys na die vrug, wat die Gees in die harte van sulke mense bewerk. En jy ken hierdie vrug, dinge soos liefde, blydskap, vrede, vriendelikheid. Hy verwys daarna.
En as die Here Jesus sê die koninkryk is binnen in julle, dan verwys hy na die verskeidenheid van gawes wat ons in die Nuwe Testament lees, wat sy Heilige Gees in gelowige mense sou bewerk. In party mense die gawe van wysheid, in ander mense die gawe van kennis, in party die gawe van profesie, in ander die gawe van die onderskeiding van geeste. Daar sê die Here Jesus, in die eerste plek, daar kan jy die koningskap van God sien in dit wat binne in mense gebeur. En dit wat binne in jou as 'n gelowige gebeur. Nou sal jy hoor, broer en suster, ek praat die hele tyd van in die eerste plek. God se koninkryk is in die eerste plek in mense. Want natuurlik, so lees ons ook in die Bybel, God se koningskap bly nie net binne in mense nie. Die koningskap van God moes ook, en dit het ook later, duidelik sigbaar geword in die bestaan en in die groei van die Christelike kerk, wat 'n wêreldwye internasionale gemeenskap geword het. En die koningskap van God moes en het ook later sigbaar geword in die nuwe maniere waarop gelowige mense in hierdie wêreld sake aangepak het, waarop hulle huwelike aangepak het en hulle beroepe en hulle kultuur en hulle politiek en hulle hantering van geld. En uiteindelik, broer en suster, gaan die koninkryk van God ook skouspelagtig kom, as 'n mens hierdie woord wil gebruik, skouspelagtig sigbaar word, wanneer God hierdie heelal gaan vernietig, en die nuwe aarde, die nietgemaakte aarde, en die nietgemaakte hemel tot stand gaan bring. Maar dit alles, dis wat die Here Jesus hier sê, dit alles begin in die eerste plek klein, onsigbaar in die harte van mense, so saaitjies wat onder die grond begin ontkiem en groei, soos die wind, wat niemand weet waar dit begin waai nie, maar jy begin het later al hoe meer die uitwerking daarvan sien en voel. God regeer eerstens binne in mense. Dis wat ons hier hoor. Kom ons sluit nou af, broer en suster, met 'n paar woorde van toepassing. Is daar ooit iets van God se koningskap in hierdie wêreld te sien? Is dit nie so dat die booshede net al hoe meer en al hoe erger word nie? Jy weet, by al die ander Bybelse perspektiewe wat 'n mens op so 'n stelling kan gee, is daar ook die Here se antwoord in ons teksvers. Die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie. Hulle sal nie sê kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. Jy vra of God die wêreld regeer. Begin 'n bietjie by jouself. Kyk binne in jouself. Sou jy vanaand hier gewees het as die Here nie jou koning is nie? Sou jy geglo het Jesus is die antwoord op al jou vrae? Die hoop in al jou terneergedruktheid. Die troos vir al jou hartseer. Sou jy dit geglo het, as die Gees van God nie in jou binneste regeer het nie? Dink 'n bietjie watter soort mense sou ons gewees het, as die Heilige Gees ons nie die wil van God laat liefkry het, en ons weggetrek het van al die sondes, waarin ons sondige natuur ons gedurig wil vat nie. Ons ken mos elkeen ons swakpunte. Dink net waarin kon hierdie swakpunte wat daar by ons is, ons gesleep het, as God se krag hier binne ons nie vasgehou het nie. Watter soort mense sou ons gewees het, as die sonde ons oorheers het? Sien jy nie in jouself, herken jy nie in jouself dan, die heerskappy van die Here nie? Hoe vra jy dan of hy in hierdie wêreld regeer? En is daar nie ander mense in hierdie wêreld, by wie jy kan sien dat die Here in hulle werk nie? Al is hulle relatief min in hierdie wêreld, en al is hulle toch nie, nog nie volmaak nie, is hulle toch anders as die mense, by wie die sonde die oorhand het, nie waar nie? Het jy nog nooit 'n opregte stukkie vriendelikheid of vergewensgesindheid of medelee of hulp van 'n ander Christen gekry nie? Soos die duivel en sy ondersteuners dit weer na jou toe slinger, broer en suster, waar sien jy iets van God se regering in hierdie wêreld? Onthou dan hierdie stukkie van die antwoord. God se regering is in die eerste plek binne in mense. En ek en my mede-Christene kan eerstaans
daarvan getuig. Terwijl ons dan wacht, broer en zuster, dat ook die tweedens en die derdens en die laastens van die komst van Godse Koninkrijk plaatsvindt. Amen. Kom ons bid. Onze Vader wat in die hemel is, regeer so in ons, dat dit duidelijk sal wees dat U ons Koning is. Regeer so in ons, dat U wil in ons leven sal gebeur, dat ons in U Seun sal glo, en dat Hy vir ons die antwoord en die hoop en die troos van ons leven sal wees. En regeer so in ons, dat ons die vrug van die Gees sal dra, en dat ons die gawes wat U vir ons mag gee, sal gebruik tot U eer. En Heere, laat ons leven ook help om die wereld te oortuig dat daar een goeie koning in die hemel is, wat inderdaad hier op aarde regeer. Ons dankie dat ons hierdie week kan ingaan saam met U. Loop U elke tree van die pad saam met ons, die makkelijke tree, maar ook die moeilijke tree. Laat ons dit ook beleef dat U by ons is en dit nooit vergeet nie. En gebruik ons in hierdie week vir die verheerliking van U naam en vir alles waarvoor U ons wil gebruik volgens U volmaakte koninkryksplan. Verlos ons van die bose. Vergewe ons ook al ons sondes. Al die kere wat ons rebelse burgers in U koninkryk is. Vergewe ons dit. Ons vra dit deur Jesus, U Seun, ons Here en ewige Koning. Amen. Die Here roep ons op om te offer vir die diens van barmhartigheid. Kom ons doen dit met gewillige harte. Na die kollekte sing ons dan beruiming van Efesiërs 1, die werk van die Here. Ons sing in besonder die deel wat gaan oor die werk van die Heilige Gees in die harte van Godse kinders. Dis skrifberuiming 1:1 of 24 verse 6 en 7. Ons sing dit direct na die kollekte, dan ontvang ons die seën van die Here en dan sing ons Amen. Vang nou die seën van die Here en gaan in vrede.
Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Amen. Liefdes, net die volgende afkondigings, namens die kerkraad. Ons vra maar verskoning vir die, vir allemaal wat nou later ingeskakel het, met die technische probleempie wat ons ondervind het, maar ek glo ons het dit daarom intussen uitgesorteer. Maar vir elkeen wat dan later by ons ingeskakel het, baie welkom. Liefdes, die collecte gaan ek net weer herhaal, vir die tweede collecte, die eerste vir nou by die deure, gaan plaasvind is die dienst van barmhartigheid en dan die tweede collecte, die theologische studentenkas. En dan ook die collecte vir vanaandse dienst, dienst van barmhartigheid en evangelisering. Dan vra ons net dat al die collectes asseblief elektronisch inbetaal sal word. Ons sal teen volgende week die skakel, of soos Engelsman sê die link, sal ons eerst saterdag seker dan uitstuur. Dit is in kort waar die probleempie ingekom het, is allemaal gewonder het daaroor. As die skakel te vroeg uitgestuur word, dan werk daar iets nie. En ons het dit nou achtergekom, so ons sal dit nou in die toekomst bykie later uitstuur. Jy kan saam met my volg in die nuusbrief, onder meeleving, sister Ansie Du Plessis, het geval en haar bobeen en heup gebreek, en na operasie sterk so ook thuis aan, ons dink aan haar ook in die tyd. Dan denk ons ook aan Natie Petser, sy moeder wat geval het en haar heup gebreek het. Ons denk aan hulle in die tyd. En dan sister Katrien Broere, sy sister is die afgelopen week oorlede. Ons denk aan haar en broeder Albert ook in die tyd. Dan dank ons die Here saam met sister Mettie Kutsie, wat DV woensdag 79 jaar oud sal wees, en Rachel Venter, wat DV vrijdag 75 jaar oud sal wees, baie geluk. Ons lidmate met hulle geboortedag herdenkings. Dan moet al die kommissievoorsitters en enige lidmate wat enige versoeke ook op hierdie front wil rig, net 'n knoop in julle oor maak rondom die kalender 2021. Ons kan amper nie dink ons moet alweer begin beplan vir volgende jaar nie. Hierdie jaar is nog so in die helfte, maar ons begin altyd hierdie tyd. Begin ons met ons datums begin invorder, sodat ons op die ouend van die dag hier teen einde Augustus vir Magda nie onder te veel druk moet sit rondom die jaarkalender nie, so al die kommissievoorsitters, asseblief gee aandag ook aan hierdie afkondiging. En dan die laaste afkondiging, jy sal sien in die ingangsportaal, ons het dit laas sondag ook afgekondig, in die ingangsportaal het die sisters vir ons elkeen 'n koffiesakkie, hulle noem het nou hier so die corona wegneem koffie, het hulle vir ons in die ingangsportaal gesit, vat asseblief vir elkeen een. En as jy by die huis kom en jy maak het oop en jy maak vir jou koffie, neem een foto en stuur die foto asseblief vir Ines Potgieter. Hy gaan oor so'n week of twee, as ons nou 'n klompie foto's het, gaan ons dit op die Facebook bladsy sit. So as jy gemakkelijk is daarmee, stuur een fotoekie, stuur vir Ines, en dan my foto is reeds by hom, so dan wag ons net vir julle allemaal sy ander foto's. Baie dankie.